Right, check. In hierdie video maak ek en Dozy lekker bacon hamburgers in sy pizza oond by Back to the Blues. Kom check saam. En as hy guys, natuurlik is ons vandag in Harties op hierdie episode en ons kuier saam met Dozy hier by Back to the Blues. Julle kan die mooi restaurant hier agter my sien en ons gaan 'n bietjie kuier en 'n lekker burger maak in sy pizza oond. So dis nie 'n normale burger nie, 'n lekker bacon burger en 'n bun, 'n pizza bun. Wag gaan hy. Right guys, natuurlik het ons vir Dozy, my maat, Gaan het? lekker, jy, Lekker, dankie, lekker. lekker. Jy lyk fancy. Ek like die Fender Nee, voorskootjie. Fender logootjie. Nee, Ek weet ja. jy met die gitaar obviously Ja, great. dankie, love it. Guys, net een voordat ons verder gaan. Dankie vir Zari Creative Designs wat hierdie mooi voorskote vir ons obviously laat maak het. Ons gee vir elke van ons gaste natuurlik so 'n mooi voorskoot. En soos julle weet, met Vat Jou Vurk kuier ons elke episode in iemand anders se kombuis. En vandag is ons natuurlik hier by Dozy, by Back to the Blues, net so diskant Back to the Roots, maar die ene kombuis in die restaurant. Ons gaan nou 'n bietjie lekker daar in daai pizza oond agter ons 'n lekker bun doen en 'n burger patty. So daar gaan dit. Dozy, is jy reg? Ek is 100%. Ons hande vuil maak. Dankie. Kom ons doen dit. Alright, so Dozy, hierdie is 'n lekker vinnige, maklike bun resep. Ek doen hom baie dieselfde as wat jy pizza sal maak, maar hier gaan ons net 'n bietjie bakpoeier bygooi. So daai is normale plainmeel. Okay. Plainmeel, hierdie is so 3, 4 Soos koppies. koekmeel. Koekmeel. Ja. So plain koekmeel. Jy kan nou self-raising flour natuurlik ook gebruik. Ek gebruik nou net 'n bietjie bakpoeier. So hier is ons 50 gram se bakpoeier. Ja. Hierdie is so 3 koppies. Okay. So per koppie meel gebruik jy so, ek sou sê so kwart koppie yoghurt. En dan meng jy hom deur en hy word so lekker deegie. So hier het ek nou 'n bietjie meer. So ons gaan nou so 'n bietjie op gevoel gooi met die yoghurt, net om te check dat daai konsistensie van die deeg. So daar's die meel. Ons meng altyd eers obviously die droë bestanddele eers te saam. Okay, moet ek dit ingooi? So gooi daai by, En daai lekker knippie sout. Dankie. Net vir flavour. Dan het ek geskiem net om hom lekker interessant te maak. Kap ons 'n bietjie van ons aromaties met botter. Ja, ek dink dit gaan Ah, mooi. maar Ek het daai goed nou geproe, dis blerry lekker. Hy loop, né? Ja. So net ek gaan hom sommer so wing. Net dat hy so lekker, want ons gaan nou kaas hierby ook gooi. Ja. So dit natuurlik saam met daai botterige aromat behoort great te loop. Nou hoeveel o, moet ek nou van daai bygooi? So ons gaan nou van die bygooi, maar ek wil eers sê ons moet die kaas rasper. Dit maak dit net makliker wanneer ons hom begin meng in 'n deeg. Moet hy nog fyner wees as die? Nee, daai is perfek, want hy gaan nou so tussen die bande. Alles ingooi. Ja, so gaan so lekker, ons gaan mal hierso. Ons speel nie, Ons ons gooi gaan alles in. kom ons gaan mal. Kom ons try, kom ons doen dit. Kom ons doen dit. Miskien is hy Very cheesy. Ja. So daai ons lekker deur en dan so terwyl jy besig is daar om so lekker deur te meng, gebruik ons nou net plain, ek het hier so 'n lekker double thick cream plain yoghurt. Ek dink daai lekker, hè. Ja. So soos ek sê, ek gaan hom nou wing. Ek like dit. Ek is een van daai mense in die kombuis wat net gewoonlik ek gooi net. Ja, dis soos wat gaan ek musiek lepeltjie wing. net. Ja, jy wing dit net. Jy gap hom. So, nou ek gaan hom gooi en dan kan jy hom meng. En ons soek 'n lekker deeg. So ek gaan hom so kap, net om veilig te wees, eerder as wat ons. So dit gaan nou weird voel. Jy gaan nou check. Hy gaan nou eers voel asof niks vol gebeur en gaan nou lekker deeg begin. Ja. Ek sal hom dophou en kyk of hy actually deeg begin maak. Jy sal hom voel en sê vir my wat ek nog moet bygooi. Ek dink jy moet nog Kom ons bygooi. gooi nog. So daai. Kom ons gaan doen daai. Nie te veel, nie meer as dit nie. Ja. Ons gaan, jy kan altyd bygooi, maar jy kan nie uithaal nie. Ja. So, Dozy, terwyl jy nou besig is om so lekker jou hande vuil te maak, wat ek dink die mense daar buite wil graag weet, wat doen Dozy? Waarmee is Dozy besig vandag? Man, ek het mos nou vir mens, ek het mos nou besluit ek wil my plek verkoop. Okay, en dis hoekom hy op die oomblik toe is. Ja, maar nou In 'n ek het mos nou baie gelê by die huis alleen en nou maar gebid daaroor en te kere gegaan. Toe sê iets nou, ek hoef nie die plek te verkoop nie, ek moet net oordentlike mense kry wat dit run. So nou is dit my plan. Ek het nou besluit die ou gaan vir my 'n bus koop. Dit gaan sy deposit toe wees op die plek. So ek gaan nie meer baie geld vra vir die plek. Want ons bid mos vir ons daaglikse brood, as ek reg verkeerd. 100%. Jy hoef maar net nou wil jy met 10 miljoen in die bank gaan sit en nou wat wil jy nou geraak? Jou persoonlikheid gaan op Nee, sommer dan afsluit. nee, dit glad. So wat ek doen is nou gee ek die ou wat die plek oorvat 'n goeie fair chance. Om hom mooi aan die gang Want nou te kry. die 6 miljoen of whatever hy vir my sou gegee het, kan hy nou indruk in die plek En hom lekker op en die been. ek bly betrokke. Ja. So hier's my I'm a partner, but ek is die entertainment partner. Ek dink nie Back to the Blues sal Back to the Blues wees sonder dat Dozy betrokke is. Nee. Ek dink mense sal jou nog steeds hier wil sien, maar obviously jy het die plan, want jy wil begin toer. So ek dink mense sal dit like as jy Ja, die ek is nou gereed vir musiek. Verstaan jy? Ek dink ek het nou my idols gewen deur die jare en nou kan ek musiek Lekker begin doen wat jy regtig Ek love. het nou vir my 'n lekker band gekry. So ek kan enigiets speel. En mense kan daar aankom. Hulle gaan nooit weet hoe die show gaan wees. Dis elke keer anders en jy doen hom en jy gaan op basically go with the flow. Ja. Ek like dit. Hoe lyk daai deeg Hoor, die daar ding so? lyk hy tyrig, sal ek sê. Kom ons check gou of ons 'n balletjie kan vorm met hom. So ons wil basically, ons sal hom nog so 'n bietjie deur. Ja, hy is daar onder, is daar nog 'n So bietjie. ons kan hom lekker deurgraak. Hy begin nou lekker raak. Daar begin hy nou 'n mooi deeg raak. Kom ek hou hom hierso so in daai bak. Daar's hy. Baie goeie oefening vir jou hande. Nee? Ja. Maar jy moet hom goed die hoe kan ek sê, lekker deur Ja, hy moet, ek sien hy moet al die, kan ek sê, die meel meel intrek. Intrek. En dan begin hy mooi en dan is daar lekker geheim. Jy sal sien as jy hom druk om met 'n deeg en enige deeg wat jy maak. As jy deeg maak en jy druk hom so, moet hy uitpop. As hy nog nie so uitdruk, dan Dan is hy is hom nog nog nie genoeg gemeng of lekker geknie nie. Hoorie, maar hierdie gaan 'n kaas aanval wees, hoor. Ja, 'n cheese bomb. Nou imagine hom. Okay, hierdie is seker nie die gesondste ete nie vandag. Maar dit gaan lekker wees. Weet jy wat doen ek? Ja. Ek het dit in lockdown begin doen. Nee. In lockdown, ek like mature cheddar. Oh ja, hy het so baie diep smaak in hom, baie beter. Dan wat ek doen, is ek rasper kaas, maar ongelooflik fyn, nie hierdie so nie. Oor die Baie ander fyn. side, ja. Dan vat ek 'n jaffle pan. Dan smeer ek die broodjie aan die buitekant botter, sit ek dit in die jaffle pan, dan maak ek daai ding, maak ek so bol van Dat daai is kaas. basically Dan net sit kaas. kaas. As jy daai ding so sny, dit loop so. Val so uitmekaar uit. Maar jy sal weet of hy reg is. Ons gaan So nou nou check. En obviously hoe beter jy hom knie, hoe meer gaan hy daai mooi lekker brood in binnekant hê. Hy gaan nie sulke lugbubbels hê en sulke goed nie. So hy gaan 'n fyner, sagter broodjie wees. Nou sê ek gaan hom net gou vinnig. So hy gaan so lyk. Nee. So wat ek doen om hom te portion dat elkeen dieselfde size is, is 'n lekker trick as jy maak hom so lekker, lyk soos 'n baguette of 'n lekker French loaf. Dan gaan ek hom basically so sny. En Nou dan rol jy daai kan, 'n rol ek die kan, 'n rol ons hom so. Ag, gat hy. Alright, so dis so wat ek nou basically doen, is ons het hom nou lekker saam uitgerol. En om wat om dit makliker te maak sodat jy elke bun basically dieselfde is, jy soek nou nie verskillende size, gaan ek hom nou met hierdie rol, kan ons hom net so min of meer dieselfde size kap. En nou gaan ons about so 12 rolletjies hier uitkry. Min of meer. En So hy gaan nou groot swel, die ou. Hy gaan nou dubbel sy size nog word. So hoe koop ons dan nog buns as ons hierdie As jy dit so maklik kan doen. Nee, dit is, ek dink, juist hoekom ons mense wys om so vinnig met yoghurt en meel, so vinnig kan jy bun maak. So as jy wil, kan jy vir my so balletjie daar maak. Ons kap hom letterlik net so. Hy moet letterlik net 'n mooi ronde bal word. En dan gaan ons, hierdie is ons buns. So hy gaan dubbel daai size word. En dan gaan hy nog rys in die lekker pizza oond. O, ryperd. So ryperd. En die check hy kaas, jy kan nêrens kyk waar daar nie Waar daar nie, en daar is ons die aromat. Ja. Hy is daar. Och nee, hierdie gaan perfek bun wees. Ek dink daai lyk sharp. So ek gaan hierdie van nou gou-gou hier agter ons sit, dan kan ons gou-gou die patties begin. En dan kan ons letterlik alles daar in die oond indruk en dan wag ons, dan gaan ons eet. Nou sien ons natuurlik na die buns daarso. Ek het hulle sommer so vinnig daar by die oond, die pizza oond gesit, net om te kyk dat hulle so 'n bietjie rys, net 'n bietjie groter word. Dan gaan ons maar daai buns en hierdie patties in. Nou hierdie patties is vir my baie interessant, want hy gaan nou so layers maak van bacon en natuurlik die mince. So wat ek nou doen hierso op kamera, net om jou te wys, ek vang nou 'n bietjie mince so met die hand en jy kan nou basically as jy wil, kom ons doen hom sommer so saam. Dan gaan ons nou net so lekker wors by. Ek dink 'n worsie, 'n dun worsie kan nogals lekker wees. Ek gaan nou so vat, lekker dun, en ons gaan hom net so pak en dan gaan ons hom oprol. So ek like die idee wat jy daar so aan die gang het. Yes. Dan kan ons hom so vang. So ek gaan so lank hierdie een verder bou dan hierdie kant. Ja, so my nog. Gat hy. So dan kan ons hom heeltemal, jy kan daai stuk daar doen. Hy hoef nie te dik te wees nie. Okay. Want hy gaan lekker uitrol en dan gaan ons hom vlas squish. Is bietjie dikker hierdie kant as daai kant. Dis ek gaan deel, daai gaan jou patty wees. Dankie. Ek het baie vleis. Ja. Niks fout met 'n lekker proteïen nie. So. Ek eet mos nou deesdae net eiers en vleis. Is dit soos dis deel van die karnivoor of is daai ding of nie? Ek weet nie wat hulle Dis noem net nie. vleis en eiers. Dis net vir my lekker. Ek glo eier is baie O, ek gesond. love eiers. Hoe eet jy jou eiers? Hy Al moet sag wees. Ja, dis lekker as jy hom so druk of jy byt hom so maar geel loop so uit. Yes, en as jy hom nou mix nog met 'n ou steakie. Ja, as jy inisiatief gebruik, kan jy lekker kos maak, hoor. Jy kan lekker, weet jy, met kos kan 'n mens so rondspeel. Daar's nie 'n right of wrong nie. Jy kan dalk net iets doen wat regtig nou nie lekker proe nie. Alright. Dosie, so wat ons gaan doen is ek gaan hom nou basically so vat en ek gaan hom net so lekker oprol en jy gaan nou sien hy gaan nou lekker patty vorm. Ons gaan nou so verby mekaar hier. Ons gaan. En as hy sodra hy so is, wat ons doen net om hom by aan mekaar te hou, gaan ek hom so van dan druk jy hom net so lekker plat, net so laat hy aan mekaar bly. So imagine daai as 'n patty. Check hoe lekker dik is hy. Maar check al daai bacon tussenin en goede. Jy sien nie, hy gaan loop soos 'n haai op 'n houtkatrol. Nee. So, daar's 'n lekker twee patties, check daai ding. So met daai bun, lekker burger. Oeg. Daar gaan dit. Luister, hierdie patty lyk vir my baie aantreklik, hoor. Nou jy gaan nou check as daai bacon so lekker crispy word in daai oond. En daai juices begin hier, o, ek rol volgens nêrens. Ons gaan absoluut nêrens kom as ons helfte van hom. Ja, hy gaan Hy hoef baie nie perfek te wees nie dan. Nee. Want hy gaan in elk geval gemeng in jou maag. Ja, Kom ons gaan daai een. Dit lyk fantasties. Nee, fantasties. So, Dosie, weet jy wat? Ek dink ons is reg om oond toe te gaan. So kom ons druk hierdie patties daar in daai pizza oond met die buns en kom ons bou dan natuurlik lekker daai burger. Dankie tog. Ag, gat hy. Okay, ek neem aan jy seker nou lekker honger. Baie. So ons gaan nou gou-gou, die buns het uitgekom uit die pizza oond uit. Lekker. As jy 'n bun wil voel, dan kan jy net as jy moet net seker maak 'n koppie of so, as hy so lekker hol klink, dan weet jy, perfek, pappa. So as die bun net vir daai kamera so lekker wys. Ek kom daai stoompie daar lekker uit. Alright, so, Dosie, ek dink kom ek gryp gou-gou die patties hierso. Ons het daai patties so lekker soos daai. So kom ons bou. So hy het so lekker, hierdie een het so 'n bietjie skeef uitmekaar geval. Maar dis 'n lekker dik burger. So kom ons gryp hierdie een, ek gaan hom so maak. En kom ons bou saam elkeen 'n burger. 'n Burger. Dosie, kan vir jou lekker bottertjie. Dan wat ons gaan doen is ek het sommer pers kool gevat, 'n bietjie van daai yoghurt bygegooi en so klein bietjie van ons natuurlik braai spice. Hy gaan hom Dan lekker flavour Die gee. broodjie het 'n dik bottertjie. Hy het 'n lekker dik, definitief. Ek dink gaan jy vir my sommer daai kant aanskiep Daar's vir my vir jou daar botter. en ek kap hom die kant. Ek sien nou uit om hierdie botter. Kool, laaste tyd is kool een van my favourite goed I know. op En ek die weet, aarde. daar's baie mense wat nou weer glad nie van kool hou nie. Ek is Nee, absoluut kool mal is oor baie kool. gesond vir jou. Dit is baie gesond. Hier so. Okay. Kies jy vir jou 'n lekker groot Ek gaan vir my daai enetjie kry om hier op sit. En dan het ons As hy- nou 'n lekker kooltjie. En soos jy sê, hy gee vir hom lekker karakter, lekker flavour. En ek sien die kameramanne daar agter staan en droel soos wat hulle wil saam eet. En dan gaan ek gou my 'n Bun. Ek gaan ook nou nie die grootste een vat nie. Maar daai bacon juices. Daar gaan hy. En daar gaan hy. 'n Lekker hamburger. Wat dink jy? Ja, daai is gesond, hoor. Ek weet nie, hy's nou lekker iewers skielik baie groot, so ons gaan hom moet hap en dan proe ons. Maar kom ons kyk. Kom ons kyk. Right, ek sê altyd hy moet in. Ongelooflik. Gesondheid van self. Gesondheid, mond is vol. Ek wil nog van daai bacon eers raak. Ek sien jy het 'n lekker stuk patty daar by gekry. My mond is nie so groot nie. Nee, werk. Lekker juicy en mond is vol. Lekker, né? Maar is so vol sap. Baie. Is so juicy, maar nou kom daai bacon deur met die vleisie. Met daai kool. So. Daar's nou 'n lekker interessante burgertjie wat ons nou saam gebou het. Nou sê ek sê vir jou baie baie dankie vir jou tyd hier so in jou kombuis hier so by Back to the Blues. Dis Back to the Blues, né? Ja. Interessante feit, ek het altyd gedog dit is Back to the Roots, maar hy's apart van die restaurant. Dit is cool. Ek het nooit geweet Maar daar dit sit so by mekaar. By mekaar, maar ek het altyd nog die restaurant self ook Back to the Roots. Toe ek instap, toe sien ek is Back to the Blues. Ek het nou so lekker. Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. Dosie, weer eens baie baie dankie vir jou tyd hierso. Baie Ek dankie. het dit lekker, ek het dit geniet. Dit was ongelooflik lekker hierso om saam met hom te kuier. So guys, check uit ons volgende episode, maar vandag maak ons klaar natuurlik hier by Dosie Back to the Blues hier in Harties. Join ons volgende week vir episode 6 saam met Gerard Steyn by sy huis en ek en hy maak drie ongelooflike nuwe tipe braaibroodjies, 'n bietjie anderste as jou tradisioneel. So check saam episode 6 by Gerard Steyn.